Goeiedag, geseënde van die Here. Job 5 vers 8. Maar wat my aangaan, ek sou na God vra en my saak aan die Godheid voorlê. Dit is wat Job gesê het toe hy in groot lyding verkeer het. Hy het al sy kinders, dienaars en vee op een dag verloor. En nou was hy getref met bose swere. Hy het die Here egter nie vergeet nie, maar hy het die geloofsoog op hom gerig gehou. Waarom ook het hy gesê, maar wat my aangaan, ek sou na God vra en my saak aan die Godheid voorlê. In al sy smart, droefheid en teleurstellings het hy boontoe gekyk, nie na benede nie, nie ag gegee op die kortsigtige raad van mense nie, nie gestaar op sy moeilikhede nie, maar sy saak aan God voorgelê. Elke mens het een of ander ding wat hom kwel. Hoe baie mense is daar wat in stilte 'n kruis dra. Hulle medemens weet nie eens daarvan nie. Hulle praat nooit daaroor nie. Oënskynlik lyk dit asof daar geen kwelling in hulle lewens is nie, omdat hulle die pyn van die kruis verdryf deur die glimlag van kalmte, vertroue en geloof. Met ander is dit so anders gesteld. Hulle dra die openlike tekens van die kastyding wat die Here oor hulle laat kom of toegelaat het. So 'n man was Job. Onder al sy smarte het hy egter vasgehou aan sy God. Dit was 'n donker nag waarin hy verkeer het, maar tog het die sterre van kinderlike geloof in die donker nag verskyn. En eenmaal het Job uitgeroep, maar ek weet, my verlosser leef. Dis vir al tye van siekte en ellende, wanneer die Satan alles in sy vermoë doen om skeiding tussen God en ons teweeg te bring. Dan wil hy ons wys maak dat God ons verlaat het en dat God op ons vertoornd is en dat dit niks sal baat om God se aangesig te soek nie. Ontsettend was die aanvalle van Satan op Job, maar Job het nie toegegee aan die bose influisteringe van die Satan nie. Ook in sy ellende en lyding het Job hom voorgenem om tot God op te sien en sy saak voor die Here te lê, en op God se tyd het die nag van lyding vir Job geëindig. Na die kruis volg die kroon, na die nag die dageraad, na die stryd die oorwinning. Wat is dit wat jou kwel, kind van God? Lê jou saak in nederigheid en ootmoed aan jou God voor. Here, U is my God, by U wil ek skuil. Ontvang my lofprysing, my danksegging uit my hart. Vader, seën elke luisteraar hier en hou U hand van beskerming oor ons. Amen.